It's always walking either in the kitchen. I've noticed it also a few times while being in my bedroom, walking, say, from the bathroom towards the kitchen. Okay, ja, ek voel soos ek weet nie of hierdie meer Jimmy is nie, maar ek word dadelik geconnect met sy hart, met sy bors. Dadelik. Soos ek voel dit was 'n bestaande issue, hy het geweet van dit, sy swak hart. Hy het geweet van sekere komplikasies of limitations met sy lyf, met sy gesondheid. Dit wil vir my ook voel soos bietjie, ek weet nie of dit suikersiekte, diabetes, soos hierdie kroniese kondisies mag hom dalk gevolg het of hy mag dalk half sieklik geword het deur die jare of deur die tye. Asof hy gouer verouder het in 'n korter tyd. Ja, dis reg, dis Jimmy daai. En hy Glo jy in die lewe na die dood? My naam is Dion en ek is 'n medium. Ek sê net wat ek hoor en sien. Van een ding is ek seker. Hulle is nog hier. Ek voel hy praat Engels met jou. Ja, hy het Engels gepraat. Het hy Engels met jou gepraat? Want ek gaan nou soos outomaties wil ek met jou begin. Ek wil sê, Teresa, do you know what? Teresa, do you know what? Dit is daai tipe Ja, dis Jimmy. Jesus. Ah, dit was Jimmy Hy gewees, het daai kant. hy was sy eie spesiale mensie in die sin van hy het sy eie drome gehad, maar nou nie soos 'n baie grand existence of lewe nie, maar hy was homself net special op sy eie manier of daar was een of ander connection tussen julle. Maar ja, dit voel vir my hy is baie meer eenvoudig, soos na 'n lang dag, bietjie eet, bietjie TV, bietjie slaap. Hy is nie complicated. Daar's hy. Hy Daar's was nie baie daar's nie kom Hy ons was gaan hiernatoe, kom ons gaan daarna toe nie. Hy was meer 'n introvert, 'n meer 'n soos hy wil nie te veel meng met mense nie. Ja, dit is presies hoe hy was. Okay. Dit voel vir my hy het geweet van 'n kondisie met sy gesondheid, maar hy het nie gepraat oor dit nie of hy het dit nie gedeel nie of hy het stil gebly, alhoewel hy mag dalk vir jou gesê het, "Ah, ek kry kramp hier" of "Ek het vandag 'n kramp daar gekry" of iets soos dit, maar dit voel vir my daar was iets rondom sy asemhaling, sy hart, sy longkapasiteit, ek weet nie. Dit voel vir my sy hart, sy longe. Weet jy, hy is dood aan 'n hartaanval. Okay, dit maak sin. Het hy aan mekaar gesak daar? Hy het voordat hy die hartaanval gehad het, aan het hy, ja. Hy het in mekaar gesak. Soos asof hy ek sal nie noodwendig sê in mekaar gesak nie, maar dit voel vir my hy het lam geword oor sy hele lyf. Hy het, ja. So asof hy net lam gegaan het. Hy was besig, besig, besig lam. Soos asof hy net stil gestaan het. Dit voel vir my hy is na een of ander hospitaal toe gevat of daar was 'n poging gemaak om Om te help, ja. om hom te help. Dis voor hy dood is, dit is eintlik so, ek sal sê so 3 jaar voor hy dood is, het hierdie stelselmatig begin gebeur. Die verlamming waarvan jy praat. Sal jy saamstem as want jy het nou saam met hom gelewe en gebly, maar dit voel vir my jy sal saam met hom sit en nog normaal praat en dan sal hy soos begin soos hy sal net soos begin so stokstyf trek en dan is hy soos weg. Maar ek voel dit het al gebeur. Dit het, ja, dis iets waarmee hy geleef het as gevolg van 'n hoofbesering wat hy opgedoen het toe hy baie jonk was. Was hy in 'n baie ernstige karongeluk. En hy het kort sulke tipe Goeders. Ek weet nie, Okay, ja, dit was, ja. Fits en goed gekry, ja. Ja. Hy wys vir my die rondom die tyd wat mens bed toe gaan, soos asof julle was op pad bed toe of julle, ek weet nie of julle net opgestaan het nie of wat die ding is, die dag het net begin. Want hy wys vir my 'n vorige aand of hy wys vir my soos die aand en julle is besig by die huis. En dan wys hy vir my 'n volgende oggend of die oggend daarna, die oggend na die aand. Maak dit Ja, sin? Ja, dit maak sin. Dis presies soos jy gesê het, ons was die aand besig by die huis, ons het geëet. Dit voel vir my daar was 'n ete of dit voel vir my julle het soos aandete geëet en rustig gepraat en ek voel jy was besig dalk om die skrokke te was en of om net soos en toe het dit baie skielik gebeur. Dit was soos Ja, en hy het gaan skielik. slaap. Ja, en hy het gaan slaap en hy het in sy slaap het hy die hartaanval gehad en ek het hom die volgende oggend dood gekry. Okay, dit is vir die volgende oggend. Okay, ek verstaan nou, ek verstaan nou. Het hy ooit deur die nag sulke weird geluides gemaak? So, Oh ja, hy het, maar hy het. Op 'n ek weet nie, so weird Presies geluide. daai. Presies Dan daai. is jy okay daarso, wat gaan aan? Daai tipe affære, want hy kom studeer vir my en hy is soos as jy hom vat, as hy 'n geldjie het en hy is in sy happy plek, is hy 'n happy mens. En hy is chatty. Hy is chatty. Hy is soos, "Yeah, you know what, this and this and that," en soos hy praat soos dit, jy weet. Ja, ek weet. So ek voel hy is op 'n baie gelukkige plek. Ek voel nie sy liggaam was so gesond soos wat hy dalk gedink het nie. Ek voel hy was onder baie ongelooflike baie druk met sy werk, met targets. Het julle het kyk hier, het julle verhouding in die einde bietjie donkerder geraak of bietjie Ja, ek het. Ek voel jy al is jy hartseer dat hy weg is of hoe hy dood is daar ook 'n sekere regret of ek kan nie glo jy het my so behandel nie of jy weet, ek kan nie glo jy het gedoen wat jy gedoen het nie. Dit is amper soos met jou pa, maar net deur 'n verhoudingsmanier. Okay. Ek voel jy is tans besig. Het jy iemand ontmoet in die meantime? Ek het, ja. Ek voel jy is in 'n beter situasie waar jy is as wat dit was. Definitief.